Nou vriende, goeiemôre. Ons is die Here nog dankbaar dat ons saam kan wees rondom die woord van die Here. Die gebed van my hart is dat die Here vir ons baie ryklik sal saamseën so rondom die waarheid van sy wonderlike woord. Ag, ek wil u vanmôre groet met die baie besondere woorde van Gesang 137. Daar staan: roem al wat leef die Heer se dag, die glorieteken van sy mag. Bo alle magte is hy groot. Hy is oorwinnaar oor die dood. Geen doodse bande kan hom keer, dat hy oor sonde triomfeer. Die leë graf spreek elkeen aan, die lewensvors het opgestaan. My hart spring op van vreug in my, die lewensvors het opgestaan. Hy leef, ons deel sy heerlike lot. Hy leef, ons Here en ons God. Aan hom wat was en is en bly, word al ons lof en dank gewy. Verhoog sy naam en majesteit en roem hom tot in ewigheid. Dit is so 'n besondere gesang, vriende, juis omdat ons praat oor die gedagte van verslawings, is dit siekte of sonde. Die Bybel sê vir ons baie duidelik dat geen doodse bande kon hom keer, dat hy oor sonde triomfeer. Daarom is baie belangrik om te sien, daar is geen sonde in ons lewe waaroor ons nie kan triomfeer in die naam van die Here en in die krag van sy gees nie. Ons het al reeds gekyk na die gedagte van verslawings, of 'n verslawing is nie 'n siekte nie, maar is 'n sonde. Ek het vir u gesê, die sonde waarin die verslaafde vasgevang is eintlik maar die sonde van selfaanbidding of selfvervulling. Ons het gister gepraat oor die gedagte van ware en blywende verandering kan alleenlik van binne na buite geskied in die krag van die Heilige Gees. En vanmôre kyk ons na die gedagte, deur God se woord moet die verslaafde se gedagte, denke en optrede vernuwe word. En vriende, dit is so belangrik. Baie mense maak 'n oorgawe aan die Here, maar daar is nie blywende vrug nie. Hulle lees nie die Bybel nie, hulle gaan nie kerk toe nie, hulle getuig nie teenoor mense nie, daar is nie 'n daaglikse geveg teen die sonde nie. Baie mense sit met die gedagte, ek maak 'n oorgawe en dan sit ek agteroor, dan wag ek dat die Here alles in my lewe vir my moet doen. Nee, die Bybel is baie duidelik daaroor. Deur God se woord moet die verslaafde se gedagte, denke en optrede vernuwe word. Waarom? Want 'n verslaafde wat gered word, is nie meer 'n slaaf van die sonde nie, maar nou 'n slaaf van Christus. Soos die slaaf van sonde sy lewe tot beskikking gestel het van sonde om die ongeregtigheid te doen, so moet hy nou sy lewe tot beskikking stel van die Here, om die waarheid van sy woord te lees, ter harte te neem, uit te lewe, om God welbehaaglik te wees. U sien vriende, verslaafdes wil dadelik hulle begeertes bevredig. Hulle denke is dikwels irrasioneel en impulsief. As die Here die slaaf van sonde kom nuut maak, leer God se woord so 'n persoon om totaal anders te op te tree. Kom ek vat vir u 'n voorbeeld uit die woord. Efesiërs 5 vers 18. Die Bybel sê moenie dronk word van wyn nie. Daarin is losbandigheid. Nou as die Bybel daar gestop het, dan het ons eintlik in hopeloosheid gesit en vir onsself gesê, maar daar is soveel duisende, honderde duisende, self miljoene mense wat verslaaf is aan drank. Die Here sê moenie dronk word van wyn nie, daarin is losbandigheid. Maar wat moet ek doen? Nou, baie duidelik sê die Bybel, maar word met die Gees vervul. Hoe word ons met die Gees vervul? By wedergeboorte. Die Bybel sê elkeen wat die Gees van God het, die behoort aan die Here. So die oomblik wanneer ons gered word, ontvang ons God se Gees en ons word deurgangs met God se Gees vervul. En dit is eenvoudig om dit vir u so te beskryf. Hoe meer God se woord tot my hart spreek, hoe meer hoor ek wat God se Gees tot my hart wil kommunikeer en hoe meer wandel ek in die krag van die Heilige Gees. Dis eenvoudig om konstant met die Gees vervul te word, om konstant God se waarheid tot my hart te laat spreek, want die Gees het die woord geïnspireer en deur die woord kom die Gees en verander my lewe. So moenie dronk word van wyn nie. Moenie jouself uitgee na plekke gaan waar dronkenskap en al hierdie dinge dan gepromoveer word of waar jy daaraan blootgestel word nie. Wat moet jy eerder doen aan die ander kant? Die Bybel sê word met die Gees vervul. Lees die woord, oordink die woord. Laat jou denke verander word om reg te dink oor jou lewe, oor dit wat God nou vir jou kom doen het in Christus Jesus. Vers 19 sê, spreek onder mekaar met psalms en lofsange en geestelike liedere en sing en psalms sing in julle hart tot eer van die Here. So met ander woorde, dat ons met die Gees vervul sal word, dat ons onder mekaar sal spreek met psalms, lofsang, so voeg jou by 'n geestelike gemeenskap, mense wat met dieselfde gees deurdronge is, mense wat dieselfde liefde het vir God, vul jou met hierdie waarhede en spreek onder mekaar. In plaas van om oor al jou sondes van die verlede te praat, begin jou denke vernuwe om te praat oor dit wat God vir jou gedoen het in Jesus Christus en die vryheid wat hy vir jou kom gee het. Vers 20 sê, terwyl julle God die Vader altyd vir alles dank in die naam van ons Here Jesus Christus en aan mekaar onderdanig is in die vrees van God. Jy sien, dis verskillende gedagtes. Ons is dankbaar teenoor God dat hy ons kon vrymaak het.
Ons dank omdat ons vrygemaak het in die naam van Jesus Christus. Ons is onderdanig aan mekaar, ons vrees God, ons lewe nou 'n heilige lewe. En vriende, dit is wat 'n persoon wat verslaaf was, wat gered geword het, nou moet doen. Hy moet sy gedagte, denke en optrede verander en vernuwe. Kolossense 3 vers 1 sê vir ons, as jy dan saam met Christus opgewek is, soek die dinge daarbo, waar Christus is aan die regterhand van God sit. Bedink die dinge wat daarbo is, en nie wat op die aarde is nie. Want julle het gesterwe, en julle lewe is saam met Christus verborge in God. Met ander woorde, dink anders. Dit is noodsaaklik om ons denke te vernuwe. Die Bybel sê vir ons vers 5, maak dood dan julle lede wat op die aarde is, naamlik hoerery, onreinheid, hartstog, slegte begeertes en gierigheid wat afgodediens is, waardeur die toorn van God oor die kinders van die ongehoorsaamheid kom. Hoor nou, waarin julle ook vroeër gewandel het, toe julle daarin geleef het, maar nou moet julle ook dit alles aflê, naamlik toorn, woede, boosheid, laster, skandelike taal uit julle mond. Kan jy agterkom? Sondes waarin ons vroeër gewandel het, waarin ons geleef het, ons moet dit nou verander. Ons moet nou 'n nuwe koers inslaan. Hoe doen ons dit? Deurdat ons die regte dinge bedink. Ons bedink die dinge daarbo, waar Christus is. Ons bedink die dinge, vriende, wat daarbo is in die heerlikheid van die hemel. Die Bybelse dinge, die dinge wat reg en waar en rein en edel is. Ons kyk en ons dink oor Christus se lewe, hoe hy geleef het, hoe hy opgetree het, en ons volg dit na. Die Bybel sê ons bedink nie meer die aardse nie, ons soek nie elke dag nou om verder ons begeertes te vervul nie, want ons behoort nie meer aan onsself nie, maar aan die Here. En ons denke word verander deur die waarheid van sy woord. Vers 9, lieg nie vir mekaar nie, omdat julle die ou mens met sy werke afgelê en julle heel met die nuwe mens bekleed, wat vernuwe word tot kennis na die beeld van sy Skepper. Jy sien, hierdie vernuwing is 'n daaglikse proses, waar ek minder soos die wêreld lyk, meer soos 'n kind van God lyk. Vers 12, beklee julle dan as uitverkorenes van God, heiliges en geliefdes met innerlike ontferming, goedertierenheid, nederigheid, sagmoedigheid, lankmoedigheid. Hierdie gedagte van beklee julle dan, laat my so dink aan die verlore seun daar in Lukas 15. Wat gebeur met hom? Hy kom daar uit 'n ver land nadat hy sy goed deurgebring het met sondes, in 'n verslawing vasgevang was van ongeregtigheid en boosheid, en sy ouer broer praat later dat dit moet hoere deurgebring het. Die Bybel sê in sy vuilvodde toestand, nadat hy in die varkhokke was, kom hy terug na sy vader, en die Bybel sê terwyl hy ver was, het sy vader hom innig jammer gekry, na hom toe gehardloop. En wat sê hy vir hom? Hy sê, bring 'n kleed om oor hom te hang, 'n nuwe kleed. Jy sien, dis wat die Here doen as die Here ons kom red. Hy kom haal hierdie ou vodde klere van sonde en ongeregtigheid en verslawings. Hy kom trek hierdie kleed vir ons uit en hy kom beklee ons met sy kleed van geregtigheid. En as uitverkorenes van God, die Bybel sê as ons heilig is ons geliefdes. Dink aan om 'n geliefde van God te wees. En as geliefdes van die Here, beklee ons met innerlike ontferming, goedertierenheid, nederigheid, sagmoedigheid, lankmoedigheid. Die vrug van die Gees praat van selfbeheersing, sagmoedigheid, getrouheid, goedheid, vriendelikheid, lankmoedigheid, vrede, blydskap en liefde. En ag vriende, dis die gebed van my hart dat u hierdie groot waarheid sal sien. Nou, u kan in die geskiedenis gaan lees dat daar ook baie groot kerkvaders was wat verslaaf was aan sondes. Nou, u het al almal seker gehoor van Augustinus van Hippo. Hy staan bekend en hy word beskou as een van die mees briljantste teoloë wat nog ooit geleef het. Hulle reken dat hierdie man 'n meesterverstand gehad het. Sy denkproses was absoluut besonder en ons kan die vrug eet van sy werke wat vir ons op skrif gestel is. Nou, daar word vertel dat hierdie man as 'n jong man verslaaf was aan drank en aan seks. Hy was 'n man wat vasgevang was in sonde. Sy maat in besonder vir hom gebid. En ag vriende, die Here kom red sy siel. En die Here kom vernuwe sy lewe, vernuwe sy denke. En ag, die vrou saam wie hy gebly het, hy het uitgetrek en hy het sy lewe tot eer van die Here geleef. En hulle vertel eendag op die markplein, toe kry hy weer hierdie vrou. En die vrou sê vir hom, luister Augustinus, dis ek. En hy kon vir haar geantwoord met 'n groot vrymoedigheid, maar dis nie meer die ou Augustinus nie. Dis nie meer ek nie. Ek het verander, ek is vernuwe deur die krag van die Heilige Gees. En ag, ons pluk vandag nog die vrug van sy kosbare geskrifte. Vriende, luister, deur God se woord is sy denke vernuwe, wat tot 'n lewe van toewyding en heiligheid gelei het. En daarom ek vir u sê, u en my verskonings, dit baat nie veel nie. Dit is eintlik maar so skaf wat in die wind verstrooi sal word. 'n Verskoning, vriende, is maar eintlik net 'n verborge leuen.
Baie keer wil mense nie hulle sonde los nie en gebruik hulle verskonings van hierdie en daardie en sis en so. Ek vra meeste van die tyd vir mense, is jy getrou in die lees van die woord, in jou gebedstye en luister? 90% van die tyd is die antwoord nee. Dan vra ek vir myself die vraag, waarom is mense nog verslaaf aan goed, aan sonde, aan boosheid, aan ongeregtighede? Want hulle besef nie die vrymakende krag van God se woord, wat ons denke verander, ons gedagtes verander, ons gedrag verander, ons optrede verander nie. Daarom vra ek vir jou, die 4de gedagte vanmôre, deur God se woord, moet die verslaafde, wat nou gered is uit genade, sy gedagte, denke en optrede vernuwe. Mag die Here ons genade gee om hierdie waarheid te verstaan en tot sy eer te lewe. Vriende, groete vir u, mooi dag verder, mooi naweek, tada.